Hallo lieve skuilkranser, baie welkom hier by die laaste dag van ons week van gebed. Ons is so bevoorreg dat ons hierdie week spesifiek kon saam bid vir ons gemeente en wat in ons gemeenskap hier rondom ons gebeur. Gister was vooral speciaal, want gister was skuilkranser verjaarsdag. Ons is 50 jaar oud gister en het was so lekker dat ons het saam kon vier en ook kon bid vir ons gemeente. Nou, deur die geskiedenis heen is daar klomp goed wat ons as gelowiges doen. En dis die waardes en die structuur waar rondom skuilkrans gebou is. Die eerste ding wat enige gelowige gedoen is om te aanbid. En dis hoekom ons kerk toe kom. Dis hoekom ons saam sing en saam ons skuld bely en die belydenis van geloof opsê. En dis hoekom ons ook saam na preke luister. En dis hoekom ons 'n aanbiddingsbediening het. En saam met dit moet ons as gelowiges is ook groei in geloof en daarom het ons 'n geloofsvorming bediening en dit begin al hier voor laerskool met ons heel kleinste maatjies waar ons wil seker maak dat hulle van kleins af hulle geloof gevorm word. Maar dit hou nooit op nie. Ons wil graag hê dat mense as hulle oud en lank al uit die skool uit is, se geloof nog steeds gevorm word. En dis hoekom die geloofsvorming bediening juist daarvoor sorg dat daar kursusse en alles is wat aanhou om ons geloof te vorm. Maar gelowige doen ook meer as dit. Ons as gelowiges gee om vir mekaar in die gemeente. Ons is lief vir mekaar. Ons ondersteun mekaar in moeilike omstandighede. En dis hoekom ons 'n onderlinge sorgbediening het, wat seker maak dat ons op die regte maniere mekaar kan versorg, byvoorbeeld deur klein groepe. Maar 'n gemeente doen ook meer as dit en 'n Christen. Ons moet ook nie net by ons eie gemeente betrokke wees nie, maar ook in die wêreld rondom ons, in ons samelewing. En dis hoekom ons 'n getuienisbediening het, wat seker maak dat ons nie net op onsself gefokus is nie, maar ook op ander mense, sodat ons kan betrokke wees by klomp sending en uitreik aksies in ons gemeente. En op die ou einde moet al hierdie dinge wat gebeur ook geadministreer word. En daarom het ons 'n administrasiebediening, wat seker maak dat die ratte en die binnewerke van die gemeente vlot verloop. Ons bid vandag spesifiek vir twee van hierdie bedienings en dis ons aanbiddings en ons geloofsvormingsbediening. Ons aanbiddingsbediening is verantwoordelik vir die eredienste en alles wat daar rondom gebeur. En in COVID-19 tyd het dit nogal dramaties verander. So ons aanbiddingsbediening het baie hard gewerk in hierdie tyd. Maar ek wil jou uitnooi om saam met my en saam met ons gemeente te bid vir ons aanbiddingsdiensgroep. Vooral vir al ons eredienste wat nou weer in persoon kan plaasvind. En bid dat allemaal wat eredienste toekom veilig sal wees. En bid ook dat God ons lidmate en mense in ons omgewing se harte sal oopmaak, sodat hulle na die eredienste toe sal kom en daar 'n ervaring van God kan hê. Maar saam met dit bid ons ook vir ons nuwe bediening, ons videobediening wat ons laas jaar mee begin het en wat ons nou besig is om uit te sorteer. En saam met dit, bid asseblief daarvoor dat ons deur hierdie nuwe bediening wat ons het, kan uitkom by mense wat nooit by skuilkrans betrokke sou wees nie. Dat soveel mense reg oor die land kan inskakel by skuilkrans se dienste en iets van die evangelie ook daar ervaar. Maar saam met dit, bid ook asseblief vir ons aanbiddingsbediening. Almal wat betrokke is by die binnewerke om seker te maak dat die eredienste en alles daar rondom kan gebeur. Dat hulle ook sal veilig wees en dat hulle God se instrumente sal wees waardeur hy werk. Wat ons geloofsvorming bediening betref, kan julle veral bid vir ons jong mense. Ek dink hulle het veral nogal 'n rowwe jaar gehad met al hierdie veranderings rondom skool. En bid asseblief vir hulle veiligheid wanneer die skole nou begin, maar ook nou wanneer ons weer bymekaar kan kom, ons klein maatjies in die kleuterkerk, ons gesinsdiens en ons aanddiens en belydenisgroep, dat hulle hierdie jaar as ons bymekaar kom, God op 'n nuwe manier sal leer ken en ontmoet en ook ervarings van God sal hê in hierdie tyd. En saam met dit bid ook asseblief vir ons diensgroep van geloofsvorming wat op nuwe maniere moet dink hoe om ons jong mense te bereik veral in hierdie moeilike tyd. Ek wil graag vir ons 'n gebed doen. Kom ons bid saam. Dankie Here dat ons by U kan stil word en dat ons weet dat U na ons luister en dat U ons gebede verhoor. Here, ons kom bid vir ons aanbiddingsbediening vandag, vir al ons eredienste. Ons wil eerstens vir U so dankie sê dat ons dienste nou weer kan begin. En ons vra dat U almal sal veilig hou wat na ons dienste toe kom. Saam met dit bid ons dat U in mense se harte sal werk en hulle die vrymoedigheid sal gee om weer na ons eredienste toe te kom.
Ons wil ook vir u so dankie sê dat ons in hierdie tyd 'n videobediening kon begin. En ons vra dat u ons ook daar sal seën met wysheid, sodat ons op die kreatiewe en slim maniere met tegnologie u woord na die res van die wêreld toe kan uitbring. Bid, ons bid ook vir ons hele aanbiddingsgroep, almal wat daar betrokke is. Seën ons asseblief almal met kreatiwiteit, sodat ons op 'n vars, nuwe manier u liefde aan mense kan vertel. Saam met dit, Here, kom bid ons ook vir ons geloofsvormingsdiensgroep. Ons bid vir al ons jong mense wat onder soveel druk verkeer in hierdie tyd, veral omdat skooltye nou so beperk is. Wees asseblief saam met hulle, Here, en gee hulle krag en energie vir hierdie nuwe jaar. Dankie dat ons ook by die kerk weer by mekaar kan kom met ons jong mense. En ons vra dat u hulle op 'n nuwe manier sal bereik deur ons vrywilligers wat by die kerk met hulle werk. En Here, dan bid ons ook dat hierdie tyd nie net verniet verby sal gaan nie, maar dat ons geloof op 'n nuwe manier gevorm sal word. Help ons asseblief dat ons nie net hierdie tyd verby wens nie, maar dat ons iets daaruit sal leer, dat ons nader sal groei aan U. Ons is klei in U hande in hierdie tyd, Here. Vorm ons asseblief om te wees soos U ons wil hê. Amen.